Vir rede nommer 2 is moenie vrees nie, want God gee ons krag en nie vrees nie. God gee ons krag en nie vrees nie. Weereens kan jy dalk begin met die vraag, maar Kenneth, hoekom sê jy nou vir ons nou net, maar vrees is nie van die Here nie? Wel vriende, in Jesaja het ons nou net gelees, die res van vers 10 sê ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas en met my eie hand red ek jou. En as ons hierdie woordjie versterk neem, vriende, ons gaan kyk in die Hebreëus, dan is daardie woord versterk die woord amats. En amats in die Browns Driver en Briggs lexicon sal vir jou sê, it's to be strong, it's to be alert, courageous, depending on, afhangende van die verbuiging wat hulle gebruik, stout, bold, solid, hard, persistent, or to prove superior to. Nou vriende, ek weet nie van jou nie, maar as iemand vir my kom sterker maak, hy maak my waaksaam, hy maak my dapper, en hy kom maak my, kom ons sê dit maar, superior to 'n wenner, dan is ek seker so 'n persoon verswak my nie. Hulle is besig om my wat te gee? Krag, vriende. En nou is daar die vraag, kom ek antwoord dit vir jou, kom vrees van die Here af. Kom ons kyk wat sê die woord. 2 Timoteus 1 vers 7, Paulus praat hier met Timoteus wat 'n bietjie, jy weet, neergedruk word oor die feit dat hy die evangelie nog, en hy kom bemoedig hom, hy sê, weet julle wat, die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie wat nie. Dit maak ons nie lafhartig nie. Maar dit kom doen wat? Dit vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. My vriende, ek het al voorheen hierdie vers gebruik, en ek wil hier net vir 'n oomblik stil staan, waar Craig Rochelle sê die volgende, hy sê, what we worry about the most often reveals where we trust God the least. En dalk is dit 'n oomblik vir jouself net om te kyk, is dit dalk ek? Jy sien, toe Petrus uit die bootjie uitklim en hy hou sy oë op God, toe kon hy op die water loop. Maar wat het gebeur die oomblik toe hy sy oë van Jesus afhaal? Toe begin hy sink. Hy word bewus van dit wat om hom aangaan. Hy word bewus van die branders, die storm, en hy begin sink, want hy staan nie meer in sy eie krag nie. En vriende, ek en jy kan vrees oorwin deur om in God se krag te staan, in sy beloftes te staan en geloof uit te oefen. En julle, as julle daardie oomblik besef dat ek en jy kan krag kry, soos wat ek genoem het, ek en jy is braaf wanneer ons in ons pa se teenwoordigheid is. Ek weet nie of van julle so was nie, ek het ouer kinders om my gehad altyd, waar ek groot geword het, en as daar ietsie was, dan as ek my pa daar by die parkie aankom, dan voel ek mos nou, kom, enigiets kan gebeur, nee, jy voel so, nee, jy voel sommer net, jy weet, sterker. Ek en jy put krag, vriende, by ons Vader. Ek en jy kan krag by hom kry wanneer ons wat doen? Wanneer ons in sy teenwoordigheid kom, vriende. Wanneer ons sy woord lees, wanneer ons bid, wanneer ons sy woord nagaan en ons harte oopbreek en vir hom vra om ons te help. Dominee Chris vertel so 'n pragtige storie. Hy sê altyd vir ons, weet julle, sy Jack Russell, jonge, hy dingetjie was bang vir alles. Maar laat hy nou net met hom stap in die straat af, en blaf hy Jack Russell vir almal. Hoekom? Want die Jack Russell is in sy pa se teenwoordigheid. En hy weet hy's veilig. Hy weet waar sy krag kry. En vriende, ek bid so vir jou dat jy sal 'n gevoel hê wat Dawid gehad het in ek gaan hierdie netjie skiep, in Psalm 37 of 27 vers 1 tot 4, waar Dawid sê, die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Net een ding, luister mooi wat sê Dawid. Het was so kosbaar toe ek en Dominee Chris hierdie verse met mekaar kon deel. Neem een ding, net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon. Vriende, in God se teenwoordigheid, want daar gaan jy sy goedheid belewe. En Dawid sê, en daaroor sal hy elke dag nadink. En vriende, dit is in die Here se lig waar jy sy warmte gaan ervaar, dit is waar jy sy liefde gaan ervaar, dit is waar jy 'n volle oorwinning en goedheid gaan beleef. Maar dan wil ek jou ook verseker, as dit die Here se wil is, nie myne nie, as dit sy wil is wat ons najaag, sal hy jou moontlik Oor jou stryd laat oorwin. Vriende, rede nommer 1 was, moenie vrees nie, want God is by ons. Rede nommer 2 is, moenie vrees, want God gee ons krag en nie vrees nie.